Onthou asseblief, des môre is 'n vakansiedag lang naweek en daarom sal die volgende boodskap nou nie môre nie, maar eers maandag verskyn. Ons praat steeds oor vreugde vandag. Vreugde elke dag. Almal van ons beleef oomblikke van swaar kry en verdriet. En hierdie oomblikke het 'n geneigtheid om ons kwesbaar en verward te laat voel. Dit is moeilik om te verstaan as dit so swaar gaan. Jy voel dalk geboei. Dit is in sulke tye dat ons aan 2 Korintiërs 4:8 tot 10 moet dink. Ons word verdruk, maar nie teneergedruk nie; verleë, maar nie radeloos nie; vervolg, maar nie deur God verlaat nie; op die grond, maar nie vernietig nie. Hoekom? Sodat die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam en lewe. As die lewe ons omgooi en neerdruk, Mag ons weet dat God ons nie verlaat nie. Maar dit beteken egter nie dat ons deur hierdie swaar kry onaangeraak sal deurgly nie. God tel ons nie op en vat ons eenvoudig en sit ons aan die ander kant neer nie. Inteendeel, die saamgaan van God wil juist dat die gebeure wat ons beleef nie hierdie dinge in ongebruik verlore sal laat gaan nie. Met Vader se hulp kan Jesus juis deur die swaar kry die verdrietige oomblikke meer sigbaar word. Hy wil dat ons ons stryd sal stry en dan wil hy ons help om te groei in insig, geloof en volwassenheid. Dit is soos 1 Korintiërs 4:16 dan beloof. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie al is ons uiterlik besig om te vergaan. Innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Maar dan moet ons sy teenwoordigheid raak sien. En ons moet leer om oor die lewe en die swaar dae op ons pad die regte vrae te vra. Eerstens moet ons Heilige Gees vra om vir ons kalm te maak sodat ons duidelik na die dinge om ons deur sy oë kan kyk. Tweedens moet ons natuurlik ons eie rol in hierdie omstandighede ontdek. As dit ons verkeerhede en sonde is wat ons by hierdie slegte plek uitgebring het, moet ons vergifnis vra by God, maar ons moet ook breek met die sonde sodat ons beter kan vaar die volgende toekoms wat ons gaan kry. As die probleme van 'n ander plek is my eie verkeerde besluite kom, moet ons wysheid vra hoe om dit te hanteer saam met God sodat ek en die mense om my na hierdie gebeure beter daaraan toe is. En derdens moet ons dan vir Vader vra om ons 'n nuwe hart, 'n nuwe denke, 'n nuwe visie oor die lewe te gee wat ons vorentoe met meer krag en standvastigheid sal laat loop. As jy vandag swaar kry, drie vinnige vra oor die gate in jou pad. Wat gebeur regtig hier, Heilige Gees? Wat moet ek leer en doen, Jesus? Hoe kan ek beter hieruit kom, liewe Vader? Dan sal jouself in verdriet 'n stuk vreugde kan beleef. Vader, dankie dat U altyd daar is en dat ek saam met U, Heilige Gees, niks vandag as tydmors toevallig of 'n stuk teenstand hoef te beleef nie. En dankie Jesus dat U dit moontlik maak om nie alleen en verwar te wees nie. Wees asseblief, soos my oupa altyd gebid het, vir my kenelik naby. Amen.